Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 283 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. And it is the Heilige Quran by Imam M.A. Baker. And we had stopped the previous episode. We are continuing with it because it's quite a long section, right? A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. So, sy het geantwoord, hoe kan ek 'n seun baar terwyl geen man my aangeraak het nie en ek ook nie ontugtig was nie? Hy het gesê, so sal dit wees. U Heer sê, dit is maklik vir my. Ons sal hom 'n teken vir die mense maak en 'n genade van ons. En dit is 'n beslote saak. En sy het hom ontvang en met hom na 'n afgeleë plek vertrek, en die smarte van die bevalling het haar na die stem van 'n palmboom gedryf. Sy het gesê, het ek maar liewer voorheen gesterf en vergeet ek geraak van die pyn, maar 'n stem van benede het na haar geroep. Moenie treur nie. Waarlik, u Heer het 'n stroompie vir u laat ontspring en trek die stam van die palmboom na u toe. Dit sal vars ryp dadels vir u laat afval. Eet, drink en spoel u oë uit, en indien u iemand sien, sê dan, waarlik, ek het aan die Barmhartige 'n gelofte afgelê om te vas. Daarom sal ek vandag met niemand praat nie. En sy het haar kind na haar volk teruggedra. Hulle antwoord was, o Maria, u het iets vreemds gedoen. O suster van Aaron, u vader was geen verdorwe man en die moeder nie 'n onkuisie vrou nie. Maar sy het na hom gewys. Hulle het gesê, hoe kan ons praat met 'n kind wat nog in die wieg lê? En hy het gesê, nou Jesus hy praat in die kredel, reg? Ek is waarlik 'n dienaar van Allah. Hy het my die boek gegee en van my 'n profeet gemaak. En hy sal my geseën sal wees, maar ek my ook almag bevind. En hy het my die gebed en die gee van gunste opgelê, solank as wat ek lewe. En ook dat ek my moeder gehoorsaam moet wees, en hy het nie van my 'n weerspanninge en ongeseënde gemaak nie. En vrede was met my op die dag van my geboorte, en sal met my wees op die dag van my afsterwe, en so ook weer op die dag wanneer ek opgewek sal word. So was Jesus die seun van Maria. Nee, die seun van Maria. Hy het nie 'n vader nie, hy het nie 'n pa nie. En dit is oor hierdie ware verklaring dat hulle argumenteer. Dit pas nie by Allah dat hy 'n seun vir homself moet neem nie. Heilig is hy, subhanallah. Wanneer hy 'n beslissing vel, sê hy slegs wees, en dit word kun fayakun, be and it is, wees en dit word. Voorwaar, Allah is my Heer en julle Heer. Daarom moet julle hom dien. Dit is die regte weg. Maar sektes onder hulle het met mekaar van mening verskil. Weer dan die ongelowiges, omdat hulle aanwesig sal wees op 'n smartlike dag. Hoe helder sal hulle hoor en sien op die dag wanneer hulle tot ons sal terugkeer. Waarlik, die kwaaddoeners verkeer vandag in duidelike dwaling. En waarsku hulle teen die dag van spyt, wanneer die oordeel gevel sal word. Tans is hulle agteloos en ongelowig. Voorwaar, ons sal die aarde en wie daarop is beërwe, en tot ons sal hulle terugkeer. 283, 284. Please join me in the next episode, which is episode number 284 van die Heilige Quran. Alhamdulillah Rabbil Alamin.